Goeiedag en welkom by nog 'n uitgawe van Teetyd Teologie met Jan. My naam is Jan Lamprecht en vandag wil ek met jou praat oor koud, warm of lou. Nou ons het groot geword met 'n koud, warm of lou en Jesus wil hê jy moet warm wees. En ons het aan die einde van die dag is ons Christendom lou. En dan dink ons, maar ek moet nou werk om warm te wees. Ek moet warm wees vir Jesus. Maar dan lees ons die stuk in Openbaring 3, dan sê hy maar, was jy maar koud. So, Jesus is nie noodwendig geïnteresseerd in jou warm wees nie. Maar hy sê dan, was jy maar koud gewees, maar nou is jy lou, jy's tussenin. So koud is ook alright. Nou, en dan begin ons vra, en ons teologie is 'n baie westerse interpretasie van die skrif. Maar as ons gaan kyk na presies aan wie hierdie brief geskryf is, dan sien ons wat die oorspronklike gehoor vir wie Johannes hier geskryf het. Dit is die 7de brief en dit is aan die gemeente van Laodicea. Dit is nou Openbaring 3 vanaf vers 14. En skryf aan die engel van die gemeente van die Laodiceense. Dit is die Amen, die getroue en waaragtige getuie, die begin van die skepping van God. Ek ken jou werke, dat dit nie koud is en ook nie warm nie. Was jy tog maar koud of warm? Sien, hy sê, een van die twee. So die warm kry nie voorkeur nie. So daar is ons warm Christendom by die venster uit. Ekskuus. Maar nou, omdat jy lou is, en nie koud of warm nie, sal ek jou uit my mond spuug. Want jy sê, ek is ryk en ek het verryk geword en het aan niks gebrek nie. En jy weet nie dat jy ekskuus tog. En jy weet nie dat dit jy is wat elendig en beklaanswaardig en arm en blind en naak is nie. Ek raai jou aan om van my te koop. Luister baie mooi na die stukkie vers 18. Ek raai jou aan om van my te koop goud en silwer. Goud wat deur die vuur gelouter is, sodat jy kan ryk word, en wit klere, dat jy jou kan aantrek, en die skande van jou naaktheid nie geopenbaar word nie, en salf om jou oë te salf, sodat jy kan sien. Nou dit gee ons 'n bietjie 'n beter prentjie van wat Jesus vir Laodicea gesê het, wat hy bedoel het, kom koop by my. Moenie iewers anders gaan koop nie. Nou as ons na die geografiese uitleg van die spesifieke deel van die wêreld waar Laodicea geleë is, gaan kyk. Ek het 'n boek gelees wat twee professors het op in Paulus se voetspore toer gaan doen, al die gemeentes wat hy gestig het, wat hy besoek het, en toe besluit hulle, maar terwyl hulle nou daar is in Turkye, gaan hulle nou sommer die 7 gemeentes van Johannes, waar hy skryf voor in Openbaring, gaan hulle ook sommer besoek. En hulle is toe die dag by Laodicea, en is 'n bouval, en gedeeltelik opgegrawe, en hulle kry sekere goedjies. En die een kyk toe om, en hy sien maar, meer in die rigting van die noorde, is 'n stad met die naam Hierapolis. En die stad was bekend vir sy warmwaterbron. En 'n rukkie later, toe hulle nou al weg is, toe hoor hulle via e-mail of iets, dat die stad van Kolossie, wat nou meer suid geleë is, hulle is so 'n paar myl uit mekaar, het seker so 30-40 myl is hierdie stede uit mekaar uit. So jy sou op 'n oopgetrekte dag sou jy Hierapolis, wat 'n bietjie hoër geleë is in die berge, sou jy kon sien, as gevolg van die kalsium neerslag op die berg, en dan sou jy ook vir Kolossie gesien het. Nou, Kolossie het ons later uitgevind, het sy eie koue waterbron gehad. Nou, hier sien ons, hier speel die hele storie af, en dit vertel vir ons die konteks waarvan Jesus hierso praat. Hy sê, was jy maar warm of koud? Was jy Hierapolis wat sy eie waterbron het wat warm is? Of was jy
Kolossie, wat die gemeente van Kolossense is daar geleë gewees. Was jy Kolossie, wat koud is, maar nou is jy warm. Nou wat daar gebeur het, as jy probeer koue water van Kolossie afkry, of warm water van Hierapolis af, teen die tyd wat dit by Laodicea aankom, is dit lou. So wat Jesus vir hulle probeer sê is, en hy probeer dit vir hulle wys met die geografiese setting waar hulle in sit, is dat hulle disippelskap nie merkwaardig is nie. So, wat ons hieruit kan leer is, jy kan dit vir jouself vat, hierdie is nou vir 'n gemeente geskryf, wat wil gaan leen by die volgende gemeente, en dit maak werk by hulle self. En dit kan in jou persoonlike lewe ook so werk. Jy sien iets werk vir iemand anders, en jy wil dit vir jouself toepas, maar teen die tyd wat dit by jou kom, is dit lou. Dit is so goed, ek loop nou van hier af na my huis toe, met 'n koppie kookwater. Reg hier waar ek nou is met die koppie kookwater, kan ek koffie of tee daarmee maak. Maar as ek na my huis toe sou stap, wat seker 3 kilometer van hier af is, en ek kom by my huis aan, is dit lou, dan is dit nutteloos. Niemand wil lou tee of lou koffie drink nie. Dieselfde met koue water. Ek kan nou met 'n yskoue glas, koue water, hier wegstap, na my huis toe. En, ekskuus tog, teen die tyd wat ek daar kom, is dit lou. Maar hier kan ek ouros bygooi, of enige aanmaak koeldrank, en ek kan dit hier geniet. Want dit is eie aan die bron waar dit is. En wat Jesus probeer sê met die setting is, Kolossie het hulle koue water, hulle doen wat hulle moet doen. Moenie by hulle wil gaan koop nie, kom koop by my. Kom kry jou identiteit in 'n verhouding by my, en dan kan jy sien wie jy werklik is. Nie om te gaan leen by een van die twee nie. En ons kan onsself met hierdie stad vergelyk. Kom ons bid saam. Dankie Vader dat U Jesus vir ons gestuur het, om 'n persoonlike verhouding met U te hê, dat ons nie hoef te gaan leen of te gaan koop by ander identiteite nie, maar dat ons identiteit kan vind in U Seun Jesus Christus. Amen. Jy kan my boek gaan bestel op discoveryourdesign.co.za, en dan kan jy 'n bietjie meer van die liefde van God gaan lees, en ek hoop jy was geseën met hierdie boodskap vandag. Dankie.